Baie welkom by Kyknet Verslag. In hierdie tyd van politieke hoogspanning begin ons vanaand met 'n ander onderwerp wat baie kykers waarskynlik diep bekommerd het. Die hemelhoë pryse van kos. Ons weet, die meeste Suid-Afrikaners is baie lief vir hulle braaivleis en daarom sal vleispryse wat moontlik verjaar nog die hoogte gaan inskiet, net nog slegte nuus bring. Kirsten van Jaarsveld doen verslag. Die ekonoom Davie Rood sê die prys van rooi vleis is tans nog redelik stabiel, maar dit kan later van jaar amper verdubbel. Terselfdertyd waarskei Agri SA en die rooivleisprodusente organisasie dat produksie, veral in die graan, mielie, suiker en rooivleissektore, so verlaag het dat dit op 'n krisis dui. Boonop het die droogte veeboere hard getref en groot kuddeverliese is al landwyd aangemeld. Die bestuurder van 'n slaghuis in Johannesburg, Jacques de Villiers, sê sy verkope op Saterdag, tradisioneel die dag wanneer mense braaivleisvoorrade kry, het beslis afgeneem. Dit is maar een voorbeeld van hoe verbruikers hul rande verder probeer laat reik. Ja, die pryse het al gestyg. Jy weet, skaapvleis definitief gestyg. Hy het gedaal weer. Hy is nou weer besig om te styg. Beestvleis styg nog stelselmatig al die pad. En dit gaan ons tref veral na die winter. Baie mense koop meer hoender en vark, want dit is 'n bietjie goedkoper produk. Jy weet, ramsteak, vulle, daai tipe daai luxuries. Sal mense 'n bietjie minder koop, maar jou goeie kwaliteit bors en maalvleis sal altyd voor. Die droogte het veroorsaak dat die oesreste, wat gewoonlik op die landery gelaat word sodat vee dit kan vreet, vir die komende winter beperk is. Dit plaas ernstige druk op boere om ekstra voer in te kry. 'N Boer wat verbonde is aan vleissentraal, Carl Chambers, verduidelik hoe beesboere sukkel. As jy gaan kyk na die voerkraal assosiasie se pryse oor die laaste 3 jaar, sal jy sien dat die speenkalfprys wat die boer waar hy sy inkomste vandaan kry, oor die laaste 3 jaar amper glad nie verander het net. Hy hou nie eers tred met inflasie nie. So nou kom die droogte by, waar jou kostes al hoe hoër hardloop. So dit plaas die beesboer onder geweldige druk. En dit veroorsaak dat mense eerder sy kudde verkoop as wat hy deur die droogte probeer gaan. So wat die droogte aan betref, ons kostes word al hoe hoër, maar ons as boer kry nie meer geld vir ons bees nie. Chambers sê hy weet van baie kosproduserende boere in Limpopo wat nou eerder op aktiwiteite soos wildjag fokus. In Suid-Afrika as jy 'n boer is en as jy 'n beesboer is, as jy op jou eie daar's geen staatssubsidie nie. Ek meen ek het ander dag met was die kliënte gewees wat kom jag het wat van Europa afkom. Die klas van subsidies wat hulle kry is 30-40% van hulle inkomste kom uit subsidies van die staat af. Waar ons in Suid-Afrika doodeenvoudig niks kry nie en ons kom eerder onder druk as wat ons gehelp word. Philip de Wet, die adjunkredakteur van die Mail and Guardian, is my gas vanaand. Naam Philip. Hallo weer. Dis nogal ironies dat veral groente weens die droogte erg duur geword het, terwyl vleispryse eintlik begin daal het as gevolg van 'n ooraanbod van slagvee. Aan die begin was daar baie slagvee. Al die boere het ontslag geraak van wat hulle kan en ons het die impak op die prys gesien. En nou selfs vir ons is die pryse weer stadig gaan besig om op te gaan en dit gaan bietjie lelik raak voor dit weer beter raak aan die einde van die siklus, ja. Blykbaar volgens alle aanduidings gaan dit hier in die tweede helfte van die jaar eintlik hemelhoog wees dat min mense dit nog sal kan bekostig. Gelukkig is al baie plek in Suid-Afrika om af te sny op die hoeveelheid vleis wat ons eet. As 'n nasie eet ons baie vleis, veral in die middelklas natuurlik, maar selfs as jy kyk na armer mense, oor die wêreld heen is daar nie gewoonlik soveel vleiskonsumpsie nie. So as ons slim is met ons dieete, kan ons nog afsny vir redelike mate voor mense ernstig begin honger ly. Maar weet jy, ek onthou ek het ergens iets gelees dat daar eintlik nog winskoopies te vind is as jy jou vleis direk by die slagter koop en nie by die supermark nie. Dit skakel natuurlik 'n middelman uit, né? Maar mense wonder of mense niemand net vreeslik gemaksugtig geraak het om alles by een punt te wil koop nie. Ons het en ons het dit gemaklik gehad vir 'n redelike lang ruk nou. Hang in gedagte dat die pryse was goed vir ons oor die afgelope tyd, maar wat ons ook nou skielik het, die eerste stel rooi vleis het nou net ingekom van Amerika af. Ons mark is nou oop vir rooi vleis uit Amerika uit en elders uit. Ons het doener wat inkom uit Amerika uit en dit help 'n klein bietjie ten minste daai invoer. Ons is dalk nie heeltemal gelukkig daaroor nie. Die wisselkoers is nie gelukkig nie. Die wisselkoers doen ons nie enige gunste daar nie, maar
maar ten minste het ons die positie wat ons natuurlijk kan terugval. So die meeste mense in Suid-Afrika behoort ook uit te wees vir die stadium, maar is eerst middel van hierdie jaar wat ons die nommers gaan kry, wat ons gaan weet hoeveel mense is besig om honger te lei op die stadium. Die kwestie van hoe kospryse is natuurlijk nie net te wyte aan die droogte nie, nee, daar is ander faktore ook soos wat hoe brandstofpryse en duurder elektrisiteit en min en duur water en die swakke rand. Dit maak dit 'n uitdaging om aan die lewe te bly. Gelukkig het ons op hierdie stadium nog goedkoop olie wat deurkom. As die oliepryse weer begin opgaan, kan ons diep in die moeilikheid wees. Maar ja, die boere sê vir ons, hulle elektrisiteitsinsetprys is 'n ernstige kwestie op hierdie stadium. Die wisselkoers beteken dat allerhande dinge, jou kapitaal equipment om mee te begin, kos net soveel meer. En dit is 'n strukturele probleem dat ons van tevore baie graan gehad het, wat ons net nie kon stoor nie. En nou moet ons begin invoer en ons het nie die kapasiteit in ons hawes nie. Ek en jy gesels net nou verder, Philip, maar